Kruiskonneksie en kleur is die blou druk van ons gemeente en vir die volgende paar maande gaan ons fokus op God, die kruis en ons verhouding met hom. Ons is tans besig met 'n nuwe reeks met die naam Lief vir my kerk. En as jy 'n kind van die Here is, dan is jy deel van God se liggaam. En in hierdie reeks gaan ons bietjie kyk wat dit beteken om God se liggaam te wees, wat dit beteken vir ons as persoon sowel as vir ons as deel van God se liggaam op hierdie aarde. Moenie dit mis tydens ons oggenddienste nie, 8:15 en 10:15 tot en met die laaste Sondag van Februarie. In hierdie selfde tyd gaan ons in die aanddiens 'n ander reeks hardloop met die naam The Remnant. Dit beteken the people of God. En ons gaan 'n bietjie saam explore hoe die mense van God veronderstel is om te lewe. Dan is dit baie baie opwindend. Ons het weer hierdie jaar ons 40 dag vas in gebed wat die 6de Maart afskop en ek vertrou dat jy in hierdie tyd met die Here sal praat en ook net gaan stil raak om te hoor wat is dit wat die Here wil hê jy moet opgee vir hierdie tyd en jy kan enigiets doen. Jy kan kos opgee, jy kan sekere gewoontes opgee solank dit lei na 'n dieper verhouding met die Here en ek nooi jou uit om deel te wees van dit. Ons het oor die laaste paar jaar gesien wat se effek dit op mense se lewens het. So die 6de Maart skop dit af. Om te groei is noodsaaklik vir 'n lang en 'n vol lewe. En die woord leer ons op verskeie plekke dat ons met ywer onsself moet verryk en verbeter sodat ons kan transformeer om meer soos Jesus te word. Hier by Kaleido glo ons om onsself te verryk, om te groei, sodat ons uiteindelik kan transformeer in die mense wat God ons geskep het om te wees. Op 2 Maart bied ons 'n toerustingsgeleentheid aan en ons wil jou uitnooi om hierdie te kom bywoon sodat jy kan transformeer. Ons gaan 3 kursusse aanbied gebaseer op NCD se 3 Colors. Dit is die gawes van die Gees, die vrug van die Gees en jou koneksie met God. Ons gaan ook nog 3 aanbied: die huwelik, anker jou geloof en balanseer jou finansies. Daar sal op hierdie dag ietsie ligs wees om te eet vir jou. Daar sal ook kindertoesig wees. So maak asseblief seker jy registreer by die info toonbank sodat ons saam met jou die pad van transformasie kan stap. Die organisasie A21 het 'n opleidingsdag Saterdag die 2de Maart. As jy wil betrokke raak en meer inligting wil hê oor mensenhandel en wat daar gebeur en hoe jy kan help, dan nooi ons jou na hierdie opleidingsdag toe. Vir meer inligting, maak seker jy maak 'n draai by info. Sondag 3 Maart het ons ons eie familiedag en ons wil jou 9 uur nooi om hierdie geleentheid saam ons te vier. Ons sal na die diens lekker piknik onder die bome. Vure en tafels sal voorsien word. Nooi jou vriende en al jou familie. Tydens hierdie diens is daar ook kindertoewyding waar ons saam met ouers hulle kinders se bestaan vier en die ouers 'n belofte maak dat hulle die kinders sal grootmaak in die weë van die Here. Maak seker jy mis nie die voorafgaande gesprek nie. Gee jou naam op by info. Tieners, ek wil julle almal uitnooi na ons tieners somerkamp toe, die 20ste tot die 23ste Maart. As jy bietjie lus is vir avontuur, moenie hierdie geleentheid misloop nie. Die koste sluit in jou vervoer, jou verblyf, 'n T-hemp en al jou kos vir die hele naweek. Ons sien uit om jou daar te hê. Nog 'n geleentheid vir die tieners om by betrokke te raak, is die Tiener Bybelskool wat die 10de Februarie begin. Ek gaan uit die nuwe boek, Die Groot Storie, saam met julle werk en dit sal van Sondag 4:45 tot 5:45 wees. Gaan registreer by inligtingstoonbank. Julle, ek het baie opwindende nuus. Vrydag die 1ste Maart hou Forever Young saam met Bouwer Bosch 'n worship night hier in die Kaleido Auditorium. Kom Leandi saam. Ons hoop so. Sien julle daar? Kaartjies is R80 en dis beskikbaar by inligtingstoonbank. Hey, what's up, Kempton Park? Dis Bouwer hierso. Ek is super excited om met jou te deel dat ek die 1ste Maart kom kuier by Paul's Youth se event saam met die Forever Young Band. Dis 'n worship aand. Ek gaan 'n paar songs doen, stories vertel. Kom kuier saam. Dit is all ages en dit gaan awesome wees. 1 Maart, sien jou daar.